Ja, ek is Karla van der Walt. Ek help uit by die Centurion tak op die oomblik in die finansies afdeling en die stokafdeling. En ek is ook betrokke nou by Kuselo Office Automation. So ja. Ek dink dadelik aan familie, want ek is so half gebore in die besigheid in. Ek ken hom nou al my hele lewe lank, maar ek het nooit besef hoe hulle werk hierso totdat ek nou self hier begin werk het nie. Ja, dis regtig, almal help mekaar, almal doen hulle beste. Hulle wil regtig graag net die beste vir mekaar en vir die besigheid hê en ja, dis 'n baie mooi ding om te sien en ek is bly om deel te wees daarvan. Grapperig. Definitief meer 'n introvert as 'n ekstrovert en sou sê ek is vriendelik. In 5 jaar sien ek myself met meer ondervinding in die landbousektor, maar as dinge goed gaan, hopelik weer terug hier by Kuselo, besig met iets interessants. Doanheim. Ja, die eerste dag toe ek hier ingestap het, was ek nou 'n bietjie op my senuwees, maar ek weet wat gaan aan, maar jy weet nie regtig totdat jy nou in dit is nie, jy wil nie opmors nie en al dit. En sy het my net regtig soveel meer op my gemak gesit. Sy het vir my gesê hoe groot passie almal het vir die werk wat hier aangaan. Ja, dit het my regtig sommer opgewonde gemaak om hier te werk en om nou eintlik deel te vorm van iets wat vir almal eintlik so spesiaal is. Hulle is baie hardwerkend, respekvol. Hulle staan nie terug vir 'n challenge nie. Hulle vat nogal se ding by die horings. Maar hulle is almal ook elkeen nogal se bok vir sport. So daar's never a dull moment in die kantoor. Ja, ek geniet dit baie. Die beste deel is dat ek by soveel verskillende mense kan leer en dat ek soveel verskillende goed kan doen. So jy is nooit verveeld nie. Jy kry baie ondervinding en alles. Ja, dis regtig vir my lekker. Ek sou sê Langa. Ja, elke keer wanneer hy hier instap, het hy een of ander iets wat hy mee besig is wat hy vir ons moet vertel en wys. En ja, hy het ook altyd 'n grappie of 'n riddle of 'n ding om te sê. Ja. Elke keer wanneer Kaan in 'n kamer is, dan loop sy weg. Sy weier om in die kamer in te kom. Sy bly op 'n ander plek. Of jy nou met haar moet praat of nie, sy sal nie kom nie. Dis erg.